Amen. Dis net deur Jesus. Dis die enigste manier. Ek wil graag vir ons lees uit Johannes 6 vers 22 tot 27. Kom ons lees. Jesus is die brood van die lewe vir die gelowiges. Die volgende dag sien die skare wat oor kan die see gestaan het, dat daar geen ander skei was nie, behalwe daardie een waarin sy disippels gegaan het, en dat Jesus nie saam met sy disippels in die skei gegaan het nie, maar dat sy disippels alleen weggevaar het. Maar ander skei het van Tiberias aangekom, naby die plek waar hulle die brood geëet het, nadat die Here gedank het. Toe die skare sien dat Jesus nie daar was nie, en sy disippels ook nie, het hulle selfs ook in hulle skei geklim en na Kapernaum gegaan om Jesus te soek. En toe hulle hom oor kan die see gevind het, sê hulle vir hom, Rabbi, wanneer het u hier gekom? En Jesus antwoord hulle en sê, Voorwaar, ek sê vir julle, julle soek my nie, omdat julle tekens gesien het nie, maar om julle van die brode geëet het en versadig geword het. Moenie werk om die spys wat vergaan nie, maar om die spys wat bly tot in ewigheid, tot in die ewige lewe, want die Seun van die mens julle sal gee, wat hom het God die Vader verseël. Veral vers 26, Jesus antwoord en sê, Jesus sê voorwaar, wanneer hy sê voorwaar, dan sê hy ernstig, hy sê, ek sê vir julle, julle soek my nie, omdat julle die tekens gesien het nie, maar omdat julle van die brode geëet het en versadig geword het. Hoekom het hulle hom gesoek? Om hulle van die brode geëet het en omdat hulle versadig geword het. So daardie mense het net gegaan om agter die brood aan te gaan wat Jesus vir hulle gesê het. Ek wil eintlik hierdie storie verduidelik, maar kom ek lees dit. Waar het begin het, om konteks te kry oor dit wat ek graag vir u wil sê vanoggend. Maar ek wil dit vertel, maar ek dink ek gaan dit beter lees. Kom ons lees dit. Die vermeerdering van die brode. Daarna het Jesus na die oorkant van die see van Galilea, dit is van Tiberias gegaan, en 'n groot menigte het hom gevolg, omdat hulle sy tekens gesien het, wat hy aan die siekes doen. En Jesus op die berg geklim en daar met sy disippels gaan sit. En die Pasga, die fees van die Jode was naby. Toe Jesus dan sy oë opslaan en sien dat 'n groot menigte na hom kom, sê hy vir Filippus, waarvandaan sal ons brood koop sodat hierdie mense kan eet? Jesus vra vir Filippus, waar gaan ons brood kry vir al hierdie mense? Maar hy het dit gesê Jesus om hom op die proef te stel, want hy het self geweet wat hy wou doen. Filippus antwoord hom, brood vir 200 pennings sal nie genoeg wees vir hulle nie, sodat elkeen van hulle 'n stukkie kon kry nie. En een van sy disippels, Andreas, Simon Petrus se broer, sê vir hom, Andreas was een wat altyd mense na die Here toe gebring het, as jy sy geskiedenis lees. En hy sê, hier is 'n seentjie, wat 5 garsbrode en 2 visse het, maar wat is dit vir so baie mense? Andreas sê, hier is 'n seentjie. Ek dink aan hierdie seentjie. Die seentjie het seker opgestaan en die mense wat ek ken, as hulle kos saamvat, dan noem hulle 'n skaften. Jy weet mos wat 'n skaften. Hy het 2 brode, 5 brode en 2 visse gehad. Dis al wat hy gehad het. En hy gee dit. Julle weet, baie keer moet jy net 'n klein gedeelte gee, dat God groot dinge van dit doen. Elke ding wat ons doen, klein dingetjies maak groot dinge. Kan julle amen sê daarop? Gee net 'n klein dingie, maar hy het alles gegee. Hy het sy kos gegee wat hy sou geëet het. Hierdie seentjie. En hy sê hierdie seentjie wat 5 garsbrode en 2 visse het, maar wat is dit vir so baie? En Jesus sê, laat die mense gaan sit. En daar was baie gras op die plek. Die manne het toe gaan sit, omtrent 5000 in getal. So daar was 5000 manne. Dis sonder die vrouens en die kinders, vir 5 brode en 2 visse. En Jesus het die brode geneem en nadat hy gedank het, deel hy dit uit aan die disippels en die disippels aan die wat daar sit, en ook van die visse, soveel as wat hulle wou. En nadat hulle versadig word, sê hy vir sy disippels, maak die brok
stukke bymekaar en sodat daar niks verlore gaan nie. En hulle het toe bymekaar gemaak 12 mandjies gevul met brokstukke van 5 garsbrode wat oors geskiet het by die wat geëet het. Toe die mense dan die tekens sien wat Jesus doen, sê hulle, hy is waarlik die profeet van die wêreld sou kom. En toe Jesus merk dat hulle wou hom met geweld neem en hom 'n koning maak, maar hy het weer weggegaan na die berg alleen. En toe dit aand geword het, het sy disippels afgegaan na die see toe, en nadat hulle die skei geklim het, het hulle oor die see gevaar na Kapernaum, en dit was al donker, en Jesus het nog nie by hulle gekom nie. Jesus het gaan 'n stil plek gaan bid, en die see was onstuimig, omdat dit sterk wind gewaai het, en toe hulle omtrent 3 of 4 myl geroei het, sien hulle Jesus op die see loop, en nadat hy die skei kom, het hulle bang geword, maar hy sê vir hulle, dis ek, moenie vrees nie. Hulle was ook gewillig om saam met hom in die skei te neem, en dadelik het die skei by die land aangekom, en toe het hulle oorgegaan, en dis die gedeelte wat ek gelees het, die volgende dag te sien hulle Jesus skei, en hulle klim in hulle skei, en hulle gaan na Kapernaum, want hulle soek vir Jesus, hulle wil hom sien. Waarom? Hoekom het hulle hom gesoek? Hoekom was hulle daar? Vers 26 sê, en Jesus antwoord hulle en hy sê, voorwaar ek sê vir julle, julle soek my nie, omdat julle die tekens gestiem het nie, maar omdat julle die brood geëet het en versadig geword het. En Jesus sê, julle sal weer brood eet en weer honger word en weer, maar waarvoor moet ons vir Jesus soek? Soos die lied wat gesing het, Jesus, ons moet hom soek. Ek wil net verduidelik, julle weet, God is een God, hy is God alleen, maar daar is ook 3 elemente van God, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En God, die Vader, kom staan hierso vir my asseblief, staan nie. Ek wil net iets demonstreer, dat ek mooi kan verduidelik. Mevrou, kom staan jy hierso, en jy kom staan hierso. Die woord sê, ek wil die versie lees, staan bietjie weg van mekaar, of ek gaan nou vir julle sê wat ek eintlik wil wys. In Johannes 14 vers 6 praat Jesus, hy begin met Johannes 14 sê, moenie bekommerd wees nie, ek gaan hom vir julle plek te berei. En Jesus antwoord en hy sê, Jesus sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. En niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Jesus sê, hy is die weg, hy is die waarheid en hy is die lewe. En niemand kom na die Vader deur hom nie. Ons het ons gepraat oor die Heilige Gees, ons het gepraat oor Jesus, wat Jesus doen. As jy jou hart vir die Here gee, dan kom Jesus mos binne in jou in, né? En dan is jy die Gees, en dan vat Jesus jou aan die hand. Hy sê, ek is die weg. Jesus is die pad wat ons moet loop. As ons saam met Jesus loop, dan loop, hy is die pad. Die pad is Jesus. So hy is die pad, ek is die weg, en hy is ook die waarheid, en hy is die lewe. Hy bring ons na die Vader toe. En hy sê, hier is my kind, ek het vir haar gesterf, en dit is die ewige lewe. Ons gaan, en dit is ook jou kind. Ons gaan praat oor die oor dit. Ek wil dit, dankie. Jy kan gaan sit. Gee hulle hande klap, hulle het goed gepreek. So wat Jesus sê, ek is die weg, en ek is die waarheid, en ek is die lewe. Die weg is Jesus. Die waarheid is Jesus. Nou wat is die waarheid? Dis waar ons baie keer, ek het in hierdie week geweet ek moet hierdie preek, na aanleiding van 'n vriend van my, hy is gelukkig nie hier nie, ek het hom nie toestemming gevra nie. Hy sê vir my, hy het groot geword hier, besigheidman, hy sê ons was so arm, dat die ander arm mense gesê het, ons is arm. En toe kom hy agter, nadat dat sy lewe baie verander het, en omstandighede, hy sê, wanneer dit reën, of wanneer dit onweer is, dat het lyk of het reën, dan word hy bang. Hy het 'n vrees oor hom gekry vir reën, hy het 'n vrees vir hom gekry oor bangheid, hy het 'n vrees vir hom gekry as die wind baie waai. En hy het gewonder, wat is dit? Julle weet, God, Jesus is die waarheid.
maar die duiwel is die leenaar. Hy vertel my, hy sê, dat hulle het arm groot geword en sy pa het op 'n dypy gewerk. So met ander woorde, sy pa kry geld as hy gaan werk. En as hy nie gaan werk nie, dan kry hy nie geld nie. En wanneer dit lyk of dit wil reën, dan weet hy sy pa gaan nie geld kry nie en hulle is arm. So sy pa kry nie geld nie, na 3 dae is daar nie kos nie, dan moet hulle die goed na die pandjieswinkel toe vat en alles. Die duiwel het vir hom laat maak om te sê, die reën en hierdie goeders maak dat jy nie geld het nie. Reën is daar om te laat groei, reën is daar dat die wêreld kan aangaan, maar vir hom het dit gemaak om te sê, die reën gaan maak dat my pa nie kan werk nie en ons het dan nie kos by die huis nie. Hoor julle die stem van die duiwel? En die reën, hierdie voorbeeld wat ek gee, is baie keer vir ons. Baie mense van ons, wanneer hulle kom by die werk en sê, nee, hulle gaan nou mense afdank. Jesus is die weg en die waarheid. Dan sê hulle, wel, hulle gaan my afdank, want ek is die laaste een wat gekom het. Dan word hy bang, mense los om hulle werk, om te hoor net wanneer hulle gaan afdank. Kinders van die Here, Jesus is die waarheid, en ons moet die waarheid glo en nie die leuen nie. Die leuen is baie subtief, wanneer die leuen met jou praat oor dinge in jou lewe. As jy net 'n pyn hier, dan sê, o nee, ek het nou kanker. Julle hoor, die leuen van die duiwel. Jesus sê, ek is die waarheid. Ek is die een wat jou by jou is. Ek sal jou nooit begewe of nooit verlaat nie. Ek is met jou, ek is vir jou, ek is in jou. As ons die woord van die Here ken, dan sal ons nooit bevrees wees nie. Die waarheid is God se woord. En God se woord is ja en amen. En hy staan vas en hy sal nooit verander nie. Dit is die waarheid. So moenie die leuen gee nie. Jesus vat ons op die weg. Hy is die weg en die waarheid en die lewe. Nou wat is die lewe? Wat is die ewige lewe? Die ewige lewe is mos vir altyd by God te wees, soos hulle gesing het daar om by die Here te wees. Kom ek wil vir julle versie lees. Wat is die ewige lewe? In Johannes 17 vers 3 lees ons hierdie versie. Hy sê daar, en dit is die ewige lewe. Dit is die ewige lewe. Dat hulle U ken, die enige waaragtige God. As jy God ken, dan is jy die ewige lewe. Die ewige lewe is wanneer jy God ken. Dis die ewige lewe. Die ewige lewe is wanneer hulle U ken, die enige waaragtige God en Jesus Christus wat U gestuur het. As jy die enige waaragtige God ken en Jesus wat God gestuur het, sy seun wat aan die kruis gesterf het, dan het jy die ewige lewe. Dit is die ewige lewe. Die ewige lewe is in die hemel. Maar jy het die ewige lewe wanneer jy God ken, kind van die Here. As jy God ken, het jy die ewige lewe. Moenie die leuen van die duiwel glo nie. Moenie dit glo nie. Staan vas en weet dat dit is die ewige lewe. Die ewige lewe is wanneer jy God ken. Elke mens wat kerk toe kom, elke mens wat bid, elkeen wat hier is, het iets wat hy wil sê. Hoekom is jy hier? Hoekom is ek hier? Waarom dien ek die Here? Waarom dien ons die Here? Waarom soek ek Jesus? Waarom volg ek hom? In Johannes 6 het Jesus pas die 5000 mense gevoed. Hy groot wonderwerk gedoen. En die mense was verstom en hulle het hom begin volg. Maar Jesus kyk deur die skare en sê eintlik, julle is nie hier vir my nie. Julle is hier want julle van my kan kry. Is jy hier, dien jy die Here vir hom? Of dien jy wat jy van hom kan kry? Dis die vraag wat ek vra. Dit is 'n diep waarheid. Is jy hier vandag? Dien jy die Here vir hom of dien jy om iets van hom te kry? Baie mense wat die Here dien om iets van hom te kry. Sodra hulle dit nie gekry het nie wat hulle gedink hulle moet kry, dan draai hulle rug op Jesus. Is dit so? Johannes 6 se agtergrond het ek al reeds verduidelik. Hulle soek Jesus, hulle volg hom, hulle soek die brode wat hy gemaak het. Baie mense soek so, maar Jesus, hy sien die hart. Jesus sien my en jou se hart. God kyk nie net waar jy sit nie, hoeveel jy sing nie, hoeveel jy bid nie, hoeveel jy gee nie, wie jy is nie, en hy kyk, waarom is jy hier?
Waarom is jy vandag hier, kind van die Here? Is jy hier om deur ander mense gesien te word? Of is jy hier omdat Jesus, sommige mense soek Jesus net vir brood. Soek jy brood hier vanoggend, jy's by die regte plek, maar jy's ook by die plek om die regte woord te hoor vanoggend. Hoekom moet jy Jesus soek? Die mense het Jesus gevolg, omdat hulle wou brood gee, nog brood gee. Hy het gedink hulle gaan nog brood kry daar, nog wonderwerke sien, nog voorsiening ontvang. Hulle wil die hand van die Here hê, maar nie noodwendig die hart van die Here nie. Hulle wil die hand van die Here hê, maar nie noodwendig die hart van die Here nie. Soek julle, soek ek en u, soek die kerk, soek ons nog die hart van die Here, of soek ons net die hand van die Here? Ons moet mooi dink, wat soek ons? Soek ons die hand van die Here of die hart van die Here? Baie mense kom na Jesus oor krisisse, en ek sien dit elke dag in my lewe. Sodra mense siek word, en mense sal nooit kerk toe kom of niks nie, maar sodra hulle siek word, dan kom hulle kerk toe. Maar dis reg dan om kerk toe te kom, in krisisse, in siekte, in finansiële nood, in huweliksprobleme, in vrees, wanneer dinge moet hulle sleg gaan, dan soek hulle die Here, maar jy moet ook die Here soek vir sy hart, nie net vir dit wat jou gee nie. Die Here genees mense, ons het ons getuienis gehad, ons moet nie vrees nie, die Here werk, die Here gee mense werk, dit is so, maar die Here wil hê ons moet hom soek nie vir dit nie, vir sy hart, ons moet die hart van die Here ken. Ken julle die hart van die Here? Ken ek en u die hart van die Here? Dit is die vraag wat ek vra, hoekom is jy hier? En Jesus ontmoet ons genadiglik daar. Maar die gevaar is om Jesus net as 'n oplossing te gebruik, nie as Here te volg nie. Ons moet nie net Jesus as 'n oplossing gebruik nie. Ek het een keer daar by 'n ander kerk waar ek was, sit ek daar, kom al baie mense vroegoggend om kos te kom kry. En ek het nie 'n hoorbare stem nie, maar die Here sê my hart, Hendrik, jy moet nie soos hierdie mense wees nie. Net soos wat hy daar vir hulle gesê, voorwaar, ek sê vir julle kom net vir die brood. Jy moet nie soos hulle wees nie, hulle kom net hier vir die brood. Maar baie keer, hoe ek tot bekering gekom het, ek het na skierigheid na 'n kerk toe gegaan. Na skierigheid is goed. En toe ek daar kom, uit na skierigheid, daar by die kerk ontmoet ek Jesus. Die Here wat ek tog vandag ontmoet. Moenie wegbly van die kerk af as jy Jesus soek vir brood of vir dit nie. Kom kerk toe, jy gaan meer kry as brood. Jy gaan meer kry as wat jy verwag het. Jy gaan Jesus kry. Jy gaan sy hart sien. Jy gaan sien hoe werk Jesus. En dit gaan jou lewe verander, sodat jy nie bang is wanneer jy eendag voor die poorte kan sien. Ek kan nie gaan staan, jy het gehoor. Ek kan nie staan en sê, Here, maar ek het so baie gepreek, ek het dit of dit. Jy kan preek soos jy wil, my broer en suster. As jy nie die hart van die Here ken nie, gaan dit jou niks help, want jy moet gaan voorstaan, Here, omdat ek Jesus ken. Dis hoekom ek hemel toe gaan. Ek gaan hemel toe, want ek ken vir Jesus. Ken jy vir Jesus? Jesus vat my na die Vader toe. Hy het mos gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. En as jy God ken, dan gaan jy hemel toe. Maar ons is klaar mos in die ewige lewe hier op die aarde. Ons is nie bang om dood te gaan nie, want ons ken vir Jesus. Dis hoekom ons hier is. Om verder te kom bevestig. Jesus wil meer gee as net tydelike hulp. Jesus sê in vers 27, werk nie vir spys wat vergaan nie, maar vir die spys wat bly tot in alle ewigheid. In Matteus 6 vers 33 staan daar geskryf, soek eers die koninkryk van God, en al die ander dinge sal vir julle bygevoeg word. Ons werk nie net vir spys nie, ons werk vir meer as dit, die hart van God. Jesus wil meer gee as net 'n tydelike hulp. Hoor, Jesus wil meer gee. Mense het gekom na hierdie kerk toe in 'n begrafnis en hulle is nog steeds hierso. Hulle het gekom om 'n persoon te begrawe, maar hulle is hierso. Hulle het Jesus ontmoet hier. Die kerk is nie die enigste plek waar mens Here kan ontmoet nie, maar die kerk is die regte plek as jy by 'n regte kerk is. En jy moet ook versigtig wees vir mense wat verkeerd preek. Jy moet die woord ken, broers en susters. As jy pastoor verkeerde dinge preek hierso, weet julle wat moet julle doen? Hardloop, want dan gaan julle nie by die Vader uitkom nie, dan gaan julle by 'n ander plek uitkom, dan gaan julle verkeerde weg loop, 'n verkeerde weg. Mense kom vir wonderwerke raak verby, emosies verdwyn, geld raak op, mense stel teleur, maar Jesus bied iets groter, hy bied homself.
Jesus bied iets groter, hy bied homself. Later in Johannes sê hy, ek is die brood van die lewe. Later sê Jesus daar, ek is die brood van die lewe. En as jy van my, vir die vrou by die put het hy gesê, as jy van hierdie water drink, sal jy nooit weer dors word nie. Die water wat ons hier drink, gaan ons dors weer maak, maar die water wat die Here vir ons gee, gaan ons nooit weer dors maak nie. Hy gaan, die woord sê, dit sal wees soos 'n fontein wat in jou binneste is, wat sal opborrel, die lewende water van die Here. Die Here wil vir my en jou die lewende water gee. Hy wil vir ons sê, hy wil homself gee. Hy sê, ek is die brood, die grootste wonderwerk. Die grootste wonderwerk is nie die wonderwerke genesing, voorsiening, deurbrake nie. Die grootste wonderwerk is dat sondaars vir God kan ken. Die grootste wonderwerk is sondaars soos ek en u wat vir God kan ken. Dit is wat die Here, dit is hoekom jy eintlik hier is. Jy weet dit nie. Partykeer sê maak die Here set up vir jou. Iemand lok jou hiernatoe en dan ontmoet jy Jesus. Dan verander jou lewe. Jesus toets ook motiewe. Hierdie boodskap is nie net veroordelend nie, dis ondersoekend. Die boodskap wat ek bring veroordeel niemand nie, dit ondersoek jou hart om te sê hoekom jy hier is. Volg jy my net wanneer ek gee, vra die Here. Volg jy my net wanneer ek gee? Ja, die Here gee en hy wil hê dit moet goed met ons gaan en hy gee vir ons en sy hart is oop en sy hand is oop, maar hy wil hê ons moet sy hart soek. Skares en disippels is nie altyd dieselfde nie. Ware disippels volg Jesus oor wie hy is. Toe baie weggaan, vra Jesus vir sy disippels, verder as julle daar lees, hy vra, wil julle nie ook weggaan nie? Toe hy gepreek het, toe sê hierdie woord is hard, en hulle het weggegaan, en Jesus vra, wil julle nie ook weggaan nie? Soms wanneer 'n mens so preek, voel mense om weg te gaan. Nee, maar ek het dan nie gekom vir die brood en die en Jesus vra, wil julle nie ook weggaan nie? En Simon Petrus antwoord en hy sê, Here, na wie toe sal ons gaan? U die woorde van die ewige lewe. Jesus het die woorde van die ewige lewe. Moenie weggaan nie, bly hier. Wanneer ek bedoel hier, bedoel ek waar jy is. In die kerk, waar jy die Here dien. Daar sê hy, ek het die woorde van die ewige lewe. Petrus het dit gesien en het ervaar. En Petrus is die man, hoe het hy gesterf, onderste bo gekruisig. Maar hy het die Here se hart gesien en hy het die Here gevolg deur al die omstandighede. Hoekom is ek hier? Jesus oor wie hy is. Toe baie weggaan, vra Jesus vir die disippels. En Petrus sê, nee Here, ware geloof is selfs as ek nie verstaan nie. Ons verstaan nie alles in die lewe nie. Ek sien elke dag van my lewe. As 'n vriend van ons, wat nie baie vriend van my is nie, maar wat ek ook ken. Hy is siek, hy gaan agteruit en ek verstaan dit nie. En ek sê, Here, maar hierdie man het aan die Here gedien. Hoe nou? Ons verstaan dit nie. En sal ons dit verstaan? Nee, ons sal dit nie verstaan nie, maar ons ken die hart van die Here. Ons los dit in die hand van die Here. Wanneer jy die hart van die Here ken, los jy al jou goed in sy hand. Selfs as ek swaar kry, selfs as die wonderwerk tarm, bly Jesus genoeg. Selfs as die wonderwerk stalm, selfs as ek swaar kry, as ek sukkel, as dinge nie reg gaan volgens my nie. Maar onthou net, Matteus 28 sê, alles gebeur ten goeie vir hom wie Jesus lief is. Jy verstaan nie nou nie, maar eendag sal jy verstaan dat alles ten goeie gebeur het. Maar die doel van die wonderwerk is altyd om ons na hom toe te trek. Jesus doen wonderwerke om ons na hom toe te trek. Ek wil 'n belangrike waarheid met julle deel. Vanoggend het ek en my vrou 'n baie nou saak gehad en sy het gehuil daar in die huis. Ek wil dit my vriende, julle is hier, ek wil dit jou openbaar. Sy sê vir my vanoggend, jy weet, ek dink nou aan die dag, hoeveel jaar terug my vrou, ek wil deel met hulle, die genade en liefde van Jesus. Toe ek in die wêreld was, het my vrou baie keer en sy het al getuig hierso. Sy sê is 34 jaar of iets terug.
Sy het al getuig hierso. Sy sê, maar ek het dan vir die man gebid, dis my man wat die Here vir my gee. Maar nou drink hy en hy gaan, hy wille lewe. En hy's daar en sy dink om my te skei en alles. Ek praat met my hart vir julle. En sy sê, vandag sien sy het deurgedruk, sy wou gelos het en alles. En God het sy genade aan ons gegee. En ons is close nou, regtig, ons is lief vir mekaar. Deur die genade van die Here, nie deur ons nie en iets nie. En ek breek nie om te sê my huwelik gaan goed nie, dit gaan goed. Maar hoekom breek ek by julle, my vriende? Omdat dit genade is van die Here. Omdat ons sy hart gesoek het en sy hart geken het. Hou net aan. Soms is dit moeilik in jou lewe. Hou aan, dien die Here, gaan vorentoe, maak seker. Hoekom is jy hier? Hoekom is ons hierso? Vandag, julle is hier om te hoor, om te sê, hou aan om die Here te dien. Dis nie verkeerd om na Jesus toe gaan met nood nie. Dis reg, jy moet na hom toe gaan. Hy is die een wat jou help. Die skares het verkeerd geraak toe dit was nie verkeerd nie, maar hulle het verkeerd geraak toe hulle die brood belangriker gemaak het as die broodgewer. Toe hulle die brood belangriker gemaak het as die broodgewer, toe het hulle verkeerd gegaan. Die wonderwerk belangriker gemaak het as die verlossing. Ons kan nie wonderwerke belangriker maak as die verlosser nie. Hy is die belangrikste. Die broodgewer is die belangrike. Ons moet hom soek. Hy is die een wat vir ons sal gee, dit wat ons nodig het en nog meer. Hoekom is jy hier? Want brood vergaan. Wonderwerke gaan verby. Mense verander, maar Jesus, hy bly die brood van die lewe. Ons moet vra vir Here, heilig my motiewe. Ek wil nie net soek vir wat die hand gee nie, maar vir wie U is. Leer my om U lief te hê, meer as wonderwerke. Hoekom is U? Hoekom is ek en U hier? Om die Here meer lief te hê as wonderwerke. As jy die Here lief het, meer as wonderwerke, dan is hy die een wat jou sal help en jou sal deurdra in al die omstandighede. Miskien is hier van julle wat nou in moeilike omstandighede is. Wees lief vir die Here. Hou aan om te glo. Glo aan die wonderwerker. Glo aan die een wat jou sal deurdra. Jy sal terugkyk eendag en sal onthou, maar in die tyd toe dit moeilik was, het die Here ook vir my daar gewees. As jy dink die Here is nie daar nie, hy is altyd daar. Sy belofte staan vas. Hy is met jou, hy is vir jou, hy is in jou. Hy gaan jou help in moeilike omstandighede. Maak nie saak wat se omstandighede die jy deurmaak nie. Hoekom soek jy Jesus? Ons soek Jesus vir hom, want hy is ons verlosser. Hy is die een wat vir ons help, hy is die een wat ons deurdra. Hy het gesê, voorwaar, julle is hier vir die brood. Kom ons verander ons gedagtes oor wonderwerke en alles. Wonderwerk is fantasties. Kom ons sluit die oor. Hemelse Vader, in die naam van Jesus, dankie vir die woord, die evangelie, die goeie nuus van Jesus. Dankie Here, dat ons weer vandag kan besef, dat ons met die Here soek. Ons moet die wonderwerker soek, nie die wonderwerke nie. Ons moet U soek, dis wat U van ons verlang. Dankie Here dat U gesê het, U is die weg en die waarheid en die lewe. En niemand kom na die Vader nie. Ons moet deur Jesus by die Vader uitkom, by die ewige lewe. Here, help ons dat ons Jesus, die Vader, sal ken en vir Jesus wie hy gestuur het, sodat ons kan weet wanneer die Here kom ons te haal, dat ons gereed sal wees. Here, ek bid dat U elkeen wat hier is sal seën, dat die hand van die Here oor hulle sal wees, en dat God hulle sal bewaar, en dat U die naprediker van die woord sal wees, van hoekom is ons hier? Hoekom is ons hier op die aarde, om die Here, die wonderwerke, God te soek en te ervaar in ons lewe. Amen en amen.